hoor jy net voor ons gaan, dis amper tyd om te groet, maar ek het 'n paar ou foto's van jou gekry, en ek is nie waar nie. En jy moet gou 'n bietjie verduidelik, hier is maar baie klein, is dit jy hiervoor? Ja. Ek vermoed dit is ek as die boer, sê nou, altyd, ek wens mense wil nou in die professionele beroep agterkom, ek kan lead speel, ok. Dit was ek as die boer in die boer en sy klas. Onthou jy enig iets van die opvoering? Jy's weinig, baie man. Ja. En dan die volgende foto, ach man, ek kyk nou net daar. Hoe oulik is dit nou nie? Hoe oud is jy omtrent daar? Ek skat, ek is so hier om en by 3, miskien 4. Ek dink dit was so, die hele gesin het gesit vir, ek is die jongste van 3. Ja. Die hele gesin het gesit vir fotokies. Dit was myne. Baie oulik. Ja. Dit lyk nie soos 'n ou foto nie, to be quite honest. En dan hierso, laat laarskool, vroeg hoërskool? Ja, dit is standaard 5, dit is 'n hoofsymbolkie. Oh, crazy, jy was 'n sitsing ja, geweest. Net op laarskool. Hoërskool nie? Nee, ek was maar nog steeds 'n soetsentjie, maar toe het ek heavy metal begin ontdek. So ek was ten minste hier binne, was ek hardcore. Oh, fijn. Ja. En dan hierdie, is dit dan hoërskool? Dit is dan standaard 6, dis 'n jaar later. En daar is die balkie weg. Ja. Hierso begin jy nou lyk soos die Hannes wat ons vandag ken. Ja, ek dink dit is so matriekse kant, so 17 jaar oud. Ek het op daai stadium nogal 'n liefde vir Engelse sokker gehad. So dis 'n Blackburn Rovers try daai. Alrighty, kan jy nou glo? Ag, kyk net hierso. Jy's lief vir die strand, dis twee foto's wat jy op die sand is. Is jy sien bosveld, wat sê jy? Ek dink deesdae so meer bosveld tipe wêreld. Geniet ek meer. Ek was eintlik lanklaas by die see gewees. Maar ek hou nogal, ek moet sê, dis die ene wat ek van die winter hou. So, ja. Jy weet, as mens, bosveld, al is dit bietjie droër en dorrer, jy weet, om by kachel te sit en jy weet, daai bosreker is my baie. Grasie rooi wyn. Ja. Sien, daai foto wys vir jou, ek kan ernstig wees. En jy het bosens, jy het nog gesê, jy juggle, dis wat het vandaan kom. Ja.